Daai daar weer, lekker om saam met jou te kuier. Dankie dat jy hier is. Vandag se sessie praat ons oor omgee in 'n verskeidenheid van gestaltes. Die teks wat ons hiervoor gebruik het ook al hier gedraai. Meneer, vraai wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou siel, jou verstand. Dis die eerste en die grootste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste so lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat, kom uit Matteus 22 uit. Ken jy die Hippokratiese eed? Jy het sekerlik al daarvan gehoor. Daar was 'n tyd toe alle medici hierdie eed moes aflê voordat hulle tot die mediese professie toegelaat is. Ek vermoed dit het ook verander. Hippokrates word steeds deur baie beskou as die vader van medisyne. Baie van die terme wat hy gemunt het, is vandag steeds in omloop en daar is steeds wye respek vir sy nalatenskap, omdat hy die eerste persoon was wat die moed aan die dag gelê het om te beweer dat siektes natuurlike oorsake mag hê en dalk nie van bonatuurlike oorsprong hoef te wees nie. Hippokrates was baie versigtig in sy omgang met terme en pasiënte. Die eed wat aan hom toegedig word, is meer 'n etiese dokument as 'n mediese geskrif, dit sê al iets nie. Dis werklik gebore uit omgee. Daarom kan jy die spoor van hierdie omgee volg tot by sy eindpunt waar die omgee regtig mense se lewens ten goede raak. Uit die bloute loop ek navorsing raak, gedoen deur die mediese fakulteit van die Wisconsin Universiteit. Baie getrou aan die Hippokratiese eed. By hierdie universiteit was 'n ondersoek gedoen na die toestand van endoteelselle, dis die selle wat die bloedvate belyn aan die binnenkant en hoe effektief hulle die interaksie tussen bloedstroom en die omliggende weefsel bestuur, dit bepaal hoe sterk die wande van die bloedvate is. Ok, ek het hoe amper verloor nie. As jy nou even uit die veld geslaan voel, kom ons gaan nader. Die probleem is ouer mense wat moontlike slagoffers is van kroniese bloedvatsiektes, hartaanvalle of verstopping, is eintlik waaroor hierdie endoteelstudie gaan. Iemand vra toe die vraag, maar wat gebeur as jy sing? Dis toch een soort van een vibrasie wat deur jou hele lichaam gaat. Het dit dalk enige positieve effect? Die moontlikheid wek onmiddellik belangstelling. Toestemmings word van die universiteit verkry en 65 deelnemers word vir die onderzoek gewerf. Meestal mense oor die ouderdom van 60, verkieslik mense onder behandeling vir 'n bloedvatsiekte of wat 'n hartaanval oorleef het. 'N koorafrigter word ingelig oor die doel van die mediese eksperiment en hy kies toe 4 liedere wat die hele groep moes saam sing. Interessant, nee. Instrumente wat die kardiovaskulêre biomerkers monitor is aan elke persoon geheg en nou gaan ons toets. Deelnemers word toe gevra om 3 besoeke aan die universiteit te bring met 2 tot 7 dae tussenposes, moes hulle dan vir 30 minute sing onder leiding van die koorafrigter. Met behulp van videomateriaal en dan met 'n 30 minute rusperiode, steeds gekoppel aan die toerusting, oor die liedere wat gesing is, word daartoe 'n hele klomp gevolgtrekkings gemaak. Opgewondenheid word nog groter. Mindere responses verkry uit die sing van Hey Jude en Jolene, maar die lied Amazing Grace het opslaa verwek. Die sing van hierdie geliefde lied het 'n aansienlike verbetering in bloedtoevoer veroorsaak, kan jy glo? Soveel so, dat die aanspraak gemaak word dat 'n sessie van 10 minute saamsing aan Amazing Grace verbeterde bloedvloei as uitkoms toon. Die amptelike verslag van die fakulteit is dan, dat hierdie soort sang vir 'n periode van 30 minute veilige terapeutiese behandeling is vir ouer pasiënte om kroniese bloedvatsiektes te behandel. Dis wonderlik, nee. Maar die verhaal en sy omgee stop nie hier nie. Ek wil dit verder vat, na die skrywer van die lied, Amazing Grace. John Newton skryf hierdie lied in 1772. Hy sluit sy lewe af as 'n baie geliefde leraar in die Anglikaanse kerk by 'n baie invloedryke gemeente in Londen. Sy lewensverhaal onderskryf die passie van hierdie wonderlike lied. Hy moes eers deur die daal van doodskaduwee gaan. Hy verloor sy ma as 'n jong seun. Hy is opstandig. Hy leef rebels. Sy pa dwing hom om 'n leerling matroos te word. Hy werk op 'n skip wat slawe gevange neem en Engeland toe vervoer om op 'n mark verkoop te word. Hy daal af tot op die laagste moontlike bestaan van menswees.
Hy misbruik saam met ander matroose die slawe en hulle doen niks om hulle leiding te verlig nie. 'N stormnag op see bedreig hulle skip en almal probeer die skip red, hulle is oortuig van dis die einde. Hulle slaag en in daardie desperate worsteling om te oorleef ontmoet John Newton, die Here God. Sy bekering was nie bloot 'n maatreel om te oorleef nie. Hy moet nie 'n ruiltransaksie met God nie. Sy lewe verander drasties. Genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore seun, 'n wegloopkind, weer in die Vaderhuis. Na my beskeie oordeel het God hierdie liefdeslied uit John Newton se hart aanvaar en teruggegee vir ons. Hy stort in hierdie lied goddelike genade uit en vergeslagte daarna ekho hierdie genade van God se omgee deur hierdie lied. 'N Kwessie van God se omgee wat 'n slawehandelaar se hart verander in die van 'n breekbare leraar wat kan omgee. Hierdie omgee van God verander steeds mense se lewens en harte. Dit het uitkringende effek. So jy kan dit gerus sing, jy kan dit gerus laat sing deur ander en jy kan toelaat dat hierdie lied in jou eie lewe net sommer vir jou nader aan God bring en jou omgee laat uitkring. Kom ons dank hom daarvoor. Hemelse Here, dankie dat John Newton langs 'n ver pad verdwaal het, maar U het met hom 'n plan gehad. U het hom teruggebring sodat hy oor genade onbeskryflik groot kon praat, skryf, sing en preek tot ons almal se voordeel nog steeds vandag. Here, ons wil graag omgee want ons wil U liefde deel. Hierdie land het dit so nodig, Here, so intens. As ons luister na die stemme op politieke, ekonomiese en sosiale terrein, dan word ons bang, Here. Besweer hierdie vrees deur U wonderlike, onbeskryflike genade aan ons te gee. In Jesus se naam. Amen.